Hoofnuus vanaand. Die polisie sê hy is slaggereed om môre almal se veiligheid te verseker by die bekendstelling van die ANC-manifest in Durban. Daar heers groot opwinding oor waterstofgas wat in die Hoëveldstreek van Mpumalanga ontdek is. En die FSA is oor die maan vir sy eerste maanlanding in byna 50 jaar. Go IM-1 and the Odysseus lunar landing. Goeienaand en welkom by die nuus. Die polisie sê hy is slaggereed vir die bekendstelling van die ANC se manifest wat môre by die Moses Mabhida Stadion in Durban plaasvind. Die minister van polisie, Bekkie Cele, en die mede-voorsitter van die nasionale intelligensiegroepering, luitenant-generaal Tebelo Mosikili, het die stadion besoek waar meer as 100,000 partyondersteuners verwag word. Die bekendstelling van die ANC se manifest se tema is Mayihlome, wat losweg vertaal maak gereed beteken. Volgens die gesamentlike operasionele en intelligensiestruktuur of NAT Joints word 66,000 ondersteuners binne die stadion verwag en sowat 50,000 by fasiliteite buite en om die stadion. But the organizers will see how to deal with that. We understand there is an overflow outside and they are looking again at about 50,000 people. So we're ready for that as the South African police with all other law enforcement. Verskeie padblokkades sal in Durban en naby die stadion opgerig word as deel van die veiligheidsmaatreëls. I can confirm that we have adequate number of resources in a multidisciplinary way to augment each other in the law enforcement fraternity to ensure that we respond to all eventualities. All the buses will go and park at Mastering Feet and Natal Command, then they will walk to the stadium. Mungeni Road won't be closed, but one lane will be cone for the buses to offload so the pedestrian will be able to enter the stadium from the north side. Die stadion se hekke maak om 7 uur môreoggend oop. Die DA sê hy gaan volstoom voort met sy stryd teen die ANC oor kaderontplooiing. Die party dreig nou om 'n bevel van minagting van die hof teen die regerende party te verkry. Hy het ook aansoek gedoen om verlof tot appel teen die week se Hooggeregshof uitspraak dat kaderontplooiing nie onwettig en ongrondwettig is nie. Die DA-leier John Steenhuisen sê sy party gaan môre in die konstitusionele hof aansoek doen vir 'n bevel van minagting teen die ANC as die regerende party nie alle notules van sy kaderontplooiing vergaderings oorhandig nie. Volgens Steenhuisen wil hy die ANC se sekretaris-generaal Fikile Mbalula strafregtelik laat vervolg omdat hy die notules geredigeer, inligting uitgelaat en nie al die dokumente soos deur die hof beveel is beskikbaar gestel het nie. We are going to be launching a contempt of court application against the ANC to obtain the copies of emails and WhatsApps that are relevant to the period when President Cyril Ramaphosa served as chairman of the ANC's Cadre Deployment Committee between 2013 and 2018, which we know from past experience and from the Zondo Commission was the height of the state capture process. Die amptelike oppositie beskuldig die ANC daarvan dat hy die dokumente vernietig het. Intussen ontken die DA dat die party sy eie kaderontplooiingsbeleid het. Die gewese burgemeester van Midvaal en DA-lid Bongani Baloyi het gister op sosiale media beweer dat senior munisipale aanstellings deur die party se federale uitvoerende komitee goedgekeur moes word. The sole thing that the mayors were required to produce was to indicate the process that was followed. And as I said, this is precisely to avoid a situation where a mayor or a mayor in a potential coalition could end up with a Floyd Brink or somebody like that being punted for a senior municipal position. And to make sure that whatever process was followed was a fair, open and transparent process. Hy het die versekering gegee dat die party weggedoen het met die gebruik toe hy as leier verkies is. Die stad Kaapstad sê hy gaan 'n begrotingsbesnoeiing van meer as R500,000,000 oor die volgende 3 jaar uiters versigtig moet bestuur. Alhoewel alle munisipaliteite groot finansiële begrotingsinkrimpings in die gesig staar, sê die stad die proporsionele toekenning is nie 'n korrekte weerspieëling van sy bevolking nie.
Die billike aandeel toewysing aan die stad sal R540 miljoen minder wees oor die volgende 3 jaar. Die toewysings word gedoen aan stede en provinsies op grond van onder meer bevolking en werkloosheid. Maar die stad sê, die huidige toewysing word steeds gedoen op grond van die sensusstatistieke van 2011. Ons het nou 'n nuwe sensus gekry in 2022, maar die begroting is nog nie verander nie. In daai jare het Kaapstad met 1 miljoen mense groter geword. So ons boodskap vir die nasionale tesourie is, wanneer gaan daai allokasie vir Kaapstad, daai ongelooflike styging in die populasie in Kaapstad, wanneer gaan dit wys in die begroting? Hilloe sê, die tesourie het egter aangedui dat die begroting aangepas sal word volgens die inligting van die sensus wat onlangs gedoen is. Hy is veral bekommerd oor wat die impak van die besnoeiing sal wees op die uitgebreide openbare werke program se werksgeleenthede. Intussen het die Wes-Kaapse Departement van Onderwys die bykomende voorwaardelike toekenning verwelkom van meer as R2,5 miljard van die nasionale tesourie. Die toekenning is gedoen vir sy spoedige skoolbouprogram wat meer skoolgeboue, klaskamers en ook meer plek in skole vir die provinsie sal beteken. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. 'n Dienslewerinskrisis te midde van beweringe van korrupsie in die plaaslike munisipaliteit raak steeds inwoners in die toerismedorp Nysna die tuinroete in die Wes-Kaap. Water, sanitasie en rioolkwessies is van die verskeie voortslepende probleme sedert verlede jaar. Inwoners het onlangs opgeruk na die plaaslike munisipaliteitsgebou om 'n oplossing te eis. Die munisipaliteit sê die kwessies kan nie oornag reggestel word nie, maar dat dit aandag kry. Ten spyte van die munisipaliteit se pogings om die kwessies reg te stel, sukkel dit steeds. Die vullishoop is opgeruim, maar die waterkwessies het vererger. 'n Besoek deur die SABC hierdie week het gesien hoe rou riool in die strate vloei, wat uiteindelik sy weg vind na die Nysna strandmeer en riviermonding. 'n Prominente landmerk, bekend vir sy wateraktiwiteite en die tuiste van die bedreigde Nysna seepertjie. Die Honley woonbuurt is een van die gebiede wat die ergste geraak word. 'n Inwoner van Honley wat ek myself is, ons het die geval in Honley nou met die watersituasie gehad waar ons vir 2 dae water het en vir 6 dae water nie het nie. Huidiglik blame die koalisie dit is verouderde infrastruktuur. Ons glo nie dis waar nie. Ek dink dit is 'n kapasiteitsprobleem aan die kant van die huidige koalisie. Dit is ondervindingprobleme en ook waar daar heel moontlik sabotasie betrokke kan wees, want daar is mense wat geld maak, want as die water af is, moet daar elke tyd 'n kontrakteur ingebring word wat water verskaf met 'n watertrok aan die gemeenskap. Die Nysna munisipaliteit plaas die blame voor verouderende infrastruktuur. Daar is aansoek gedoen vir R10 miljoen se befondsing vir rugsteenpompe en kragopwekkers en R8 miljoen is verseker vir die infrastruktuur wat die Honley gebied bedien. We've got an old infrastructure which was last installed 30 years ago, our asbestos pipe which keep on breaking now and then. When there is a pipe break, the problem which you are getting, obviously you need to switch off water. What we're basically doing when we've got the pipe break, we had to switch water, but the intervention which we are putting as the municipality or the current coalition as well as our administration is to ensure that each and every area where there is a pipe break, we are providing the water tankers, on a temporary basis. Verlede maand het die provinsiale regering 'n ingrypingsplan vir die dorp se finansiële en diensleweringsuitdagings voorgelê. Die plan moet nog deur die raad goedgekeur word. Tanya Krause, SABC Nuus, Nysna in die Wes-Kaap. Meer as 250 lede van die Ekurhuleni Metropolisie het misdaadrekords of is verhoorafwagtend vir misdade soos moord, aanranding en dronkbestuur. Die misdaadrekords is tydens 'n audit 2 jaar gelede ontdek. Die Metropolisie glo egter die misdade is gepleeg terwyl die lede reeds in diens van die metro was.
Geen van die betrokke lede is egter geskort nie en tugprosesse is glo onderweg. Volgens die wet mag geen polisiebeampte 'n misdaadrekord hê nie. Die ouers van jong mense wat by die Enyobeni Taverne in Oos-London dood is, sê die vonnis wat die eienaars opgelê is te lig en misken die erns van die saak. Die egpaar Sia Kangela en Voyokas Ndevu is in die Oos-London se streekhof van die Oos-Kaap gevonnis tot 'n 100 dae tronkstraf of 'n boete van R5.000. Die egpaar is vroeër van die week skuldig bevind aan die verkoop of verskaffing van alkohol aan minderjariges. 21 jong mense is in Junie 2022 by die taverne dood. Die staat gaan nie teen die vonnis appeleer nie. Die NVG sê die proses is aan die gang om 2 Namibiese burgers in verband met die Palapala rooftog uitgelewer te kry. 3 beskuldigdes in die saak het vlugtig in die Bela Landroshof verskyn, waarna die saak tot 26 April uitgestel is. Die 3 word deur verskeie aanklagte in die gesig gestaar in verband met die diefstal van $500,000 Amerikaanse op president Cyril Ramaphosa se wilsplaas. Een van die beskuldigdes, Loriana Joseph, was glo 'n huiswerker ten tye van die diefstal. Die staat sê die proses om videomateriaal en inligting van die beskuldigdes se selfone te kry is steeds onderweg. En net hierna bied ons jou onder meer internasionale nuus en ook goeie nuus in Mpumalanga nadat waterstofgas daar gevind is. So bly gerus ingeskakel. Welkom terug. Dit is môre presies 2 jaar gelede dat Rusland Oekraïne binnegeval het en steeds is daar geen einde in sig nie. Benewens die meer as 10.000 burgerlikes wat hulle lewens in die oorlog verloor het, is 10.000 beseer en gewond en moes byna 10 miljoen uit hulle huise vlug. Bykans 6 miljoen is nou vlugtelinge in ander lande, terwyl sowat 4 miljoen na ander gebiede in die land verdryf is. Niemand het op 24 Februarie 2022 geglo dat die oorlog langer as enkele maande sou duur nie. So vol selfvertroue was die Russiese president Vladimir Putin dat hy aanvanklik net 200,000 soldate na Oekraïne gestuur het om die hoofstad Kiev in te val en die regering te ontsetel. Die rede wat hy vir die aanval aangevoer het, was gegrond op 'n leuen om Oekraïne te demilitariseer en te verhoed dat die Oekraïense regering volksmoord pleeg teen Russiese sprekers in die Donbas-streek. Putin het egter Oekraïne se slaankrag en die land se president Vladimir Zelensky se vasberadenheid om 'n oorname van Rusland te verhoed heeltemal onderskat. Maar 2 jaar later is Oekraïne besig om stoom te verloor. Sy wapentuig is te min en sy weermag te klein om Rusland se voortgesette lug- en grondaanvalle te weerstaan. Hulp van Amerika en Europese lande is ook besig om te taan. In Desember het Putin sy soldate wat in Oekraïne veg tot 1,3 miljoen vermeerder. Oekraïne het sowat 800,000 troepe. In 'n poging om druk op die Kremlin te plaas, het Amerika, Brittanje en die EU die week strafmaatreëls ingestel teen honderde maatskappye wat toerusting en produkte aan Rusland verskaf om wapens te vervaardig. Volgens kenners sal westerse militêre, finansiële en politieke steun op die gebrek daaraan in die volgende jaar bepaal wie uiteindelik as die wenner uit die stryd gaan tree in die onvolhoubare oorlog. Die Verenigde Nasies se algemene vergadering hou later vanaand 'n vergadering ter herdenking van die 24 Februarie inval. Minstens 10 mense is dood en verskeie word vermis nadat 'n brand by 'n woonstelgebou in Valencia in die ooste van Spanje uitgebreek het. Minstens 15 mense is beseer, onder wie 6 brandbestryders. Die brand het gisteroggend op die 4de verdieping uitgebreek. Volgens ooggetuies is die gebou binne 'n halfuur deur die vlamme verswelg. Helikopters en hommeltuie is ingespan om die veiligheid van die struktuur te ondersoek voordat brandbestryders weer die gebou kon binnegaan. In Australië is nuwe ontruimingswaarskuwings uitgereik vir verskeie plattelandse dorpe. Dit terwyl sowat 1000 brandbestryders spartel met 'n bosbrand in die staat Victoria. Huise is vernietig, vee is dood en die brand dreig om verder deur dorpe te versprei. Meer as 2000 mense het uit dorpe in die weste van die staat gevlug. Nagenoeg 12.355 akker is noordwes van die stad Ballarat aan die brand. Die Weerbureau het waarskuwings uitgereik vir 'n uiterste brandgevaar in verskeie distrikte weens warm en droë wind.
Beeldmateriaal van 'n ooggetuie wys hoe sowat 100 voertuie op 'n ysige snelweg in Suzhou in China gebots het. Minstens 9 persone is beseer, van wie 3 gehospitaliseer is. Die oorsaak van die ongeluk word ondersoek. 'n Onbemande Amerikaanse tuig het vir die eerste keer in meer as 'n halfuur op die maanoppervlak geland. Die maanlanding is ook vir die eerste keer deur 'n maatskappy in die privaat sektor uitgevoer. Die maatskappy Intuitive Machines in Texas se Odysseus-tuig het naby die suidpool van die maan geland. Dit het sowat 'n week geneem vir die tuig om die maan te bereik, nadat dit op 'n vuurpyl van Elon Musk se maatskappy SpaceX gelanseer is. Die tuig dra 'n reeks wetenskaplike instrumente en tegnologie wat getoets gaan word vir die Amerikaanse ruimteagentskap NASA sowel as kommersiële kliënte. Volgens NASA sal die data wat ingesamel word help met voorbereidings om later die dekade weer ruimtevaders na die maan te stuur. En kom ons kyk hoe die markte die week afgesluit het. Wetenskaplikes van die Universiteit van Pretoria het natuurlike waterstofgas in Mpumalanga se Hoofveldstreek ontdek. Dit is kleurloos, reukloos, smaakloos en nie giftig nie, maar hoogs vlambaar. Waterstofgas kan 'n groot rol speel in Suid-Afrika se planne om groen waterstof by sy bestaande energiemengsel te voeg. Dit gaan ook 'n kritieke rol speel in die wêreld se pogings om geleidelik na skoner energiebronne oor te skakel en teen 2050 koolstofneutraal te wees. 'n Span navorsers van die Universiteit van Pretoria het die ontdekking gemaak na 'n paar maande se data-insameling. There is a significant elevation in the hydrogen values that come out of the soil immediately adjacent to the pans in Mpumalanga. We've measured maybe 20 to 30 pans so far, and every single one of them has elevated hydrogen. Volgens professor Bambi was Mali die eerste Afrika-land wat waterstof ontdek en ontgin het. Natuurlike waterstofgas word beskou as 'n belangrike bron van hernubare energie en is kostedoeltreffend. Don't think that anybody is ever really going to get fabulously rich by exploiting this. They're little standalone units that will only power small domestic appliances, but it's free and it's renewable and it doesn't pollute. Die meesterstudente in geologie is in hulle noppies met die grondverskuivende ontdekking. So many different avenues of research to go into this. I mean, I've just sort of started my master's this year. Last year I focused on basically looking at the distribution of what hydrogen could look like across these sort of structures. But there's so many avenues to go in. Like, we're very interested to find out as to like why these structures only happen on certain sort of geological features, why these pans are orientated as the way they are. Die waterstofbedryf is in sy kinderskoene, maar dit is reeds 'n hoeksteen van China se energiestrategie. Suid-Afrika beweeg ook in oorleg met die Chinese regering sterk in die rigting. Nou meer mooi aan verder. Tot ziens.